Games and laughter in the air, music bumping everywhere. Pizza Party 1069, come on in, it's party time. Ja, allemaal is gemute. Het is niet gemute. Wat was keer dit gemute? Ik die is gemute bij die auto. Het is een wat, Minecraft of wat? Kom join mij. Op Minecraft? Nee. Op wat? Roblox. Oh, wacht. Oh, wat? Ja, Roblox. Ik moet het toch aan mijn... Ik moet het toch aan mijn PC restart. Ik zeg, wat de game speel jij? Een game. Launch of play? Ja, ik speel dit, dus lekker. Oh. Wat spelen? Launcherplein. Launchplein of Boulderplein? Launcherplein. Oh. Wee. Is je privacy knop? Ja. Ik heb nog steeds mijn stick of dynamite bij me. Nice. Ik ben nu met Tom. Jerry. Ik speel met Tom. We won't die. Yeah. A pelican. I'll be back. Back. Don't you're playing. You are playing. Don't you are playing. You the razor blade. Oh no. They might cut me. Wee. Ik heb elke lieve power-up gedodged. Tristan, Ja? zie mij wat ik elke lieve power-up gedodged nou niet. Wat ik elke lieve power-up nou niet gedodged. Hoe gaan we met op? Moet je opkijken op die houdt. Nee, je kan niet opgaan nie. Je kan niet vliegen. Hoe heb je 3000 meter gemaakt? Ja, dat is mijn... Waarna?
Leuk. Jy my 10.000 gegee. Ah, pragtig. Okay, we're going in English. As I wat. Okay, never mind. Perfect. $500. Ver trek jou virus tracker. Hy is klaar, dis omdat my PC gerestart het. Die is om op 'n band te PC doen. Nee, ek dink my PC het 'n virus gehad, so my moet help om te kyk of daar een is. Ja. So maak my PC so dis hoe maak so lank gevat het. Nee, maak ek dit 7.000 man, dis mos nie goed genoeg vir Trissie nie. Daar's 'n time 6 gewees net daarso. But wil net sê, bringer of the bad news. Die whatchamacallit skiet jou net hoor dat dit duplicate nie jou geld nie. Ek weet. As hy? Okay. Interessant, ek is op jou ou tyd of op jou ou plek waar jy was. Vlieg. As hy, what a perfect. Ag jy doodjie kan. 121. Times 100. Times 100 for next flight. Wat? Oh jee. Ek het net 'n times 100 for next flight gekry. Ek het 35.000 gekry. Nou sê sy meer as ek nie. Ek vind dit jy. Kyk, ek het net 'n bietjie minder maar. Amper het ek die Sonic pleine. Planes. Ek heb zoom plane. Ek kom vir jou Tristan. Ek het die hele merk gegaan, denk ek het 10 kilo's gegaan.